Goeiemôre Graad 9. Dit is vandag Dinsdag. Die datum is die 5de Mei. Ek hoop julle het almal baie lekker geteken aan julle hersbome en dat dit klaar is. Regte agtergrond, regte tegniek in jou rampie. Ehm um, vandag en ons begin, ons gaan praat vandag oor kunstermonologie. Julle sal sien voor bu enige opskrif sê visuele geletterdheid. Nou dit is leerwerk en belangrike dinge wat jy moet kan verstaan en moet kan toepas in prentjies. Nou ons gaan eers te praat oor kunselemente en die verskillende kunselemente is lyn, kleur, toonkleur, vorm, tekstuur. Ons het verlede jaar al bietjie hieraan geraak, maar ek wil dit graag weer met julle behandel want vir my is hierdie baie belangrik. Aan die einde van die jaarseksamen gaan julle definitief dit kry om dit toe te pas. Goed, nou het ek vir julle hier onder 'n tabel gemaak waarin ek vir julle die kunsselemente verduidelik en dan het ek ook by elke kunsselement vir julle die betekenis sowel as 'n voorbeeld gegee wat jy nou moet doen. Jy kry jou A4 bladsy en jy gaan jou eie tabel teken. Jy gaan die kunse element neerskryf saam met sy betekenis. Jy doen dit in blou pen of jy kan kleurpen gebruik. Dan teken jy jou eie voorbeeld met 'n grys potlood. By die kleur voorbeeld gebruik inkleurpotlood of uitdraaikruite. Goed, jy moet netjies werk want onthou hierdie gaan leerwerk wees. Hier volg jou tabel. Nou kom ons kyk. Ek het 1 tot 3 kolomme gemaak. Eerstens sê kunsielemente, dan sy betekenis, dan die voorbeeld. Jou tabel moet asb lief net soos myna nou lyk. Goed, die eerste kunsielement is lyn. Sy betekenis is 'n lang dun merk wat gewoonlik deur 'n potlood of 'n pen gemaak word. En hier is jou voorbeeld wat ek vir jou met potlood geteken het. Onthou, hierdie is net 'n voorbeeld. Jy mag jou eie voorbeeld ook maak. Jy hoef nie presies myna te doen soos myna nie. Goed, die volgende kunstelement is toonkleur. Dit beteken 'n reeks skakerings van donker na lig wat met 'n potlood of 'n inkleurpotlood gemaak word om skaduwees te toon. Ek het hier 'n potlood gebruik. Jy mag ook 'n inkleurpotlood gebruik as jy wil. Donker begin inkleur en jy gaan al ligter, ligter, ligter. Dan, volgende ene is vorm. Nou hier gaan dit oor die buitelyn van 'n voorwerp, nê? Wat met 'n aaneenlopende lyn geteken word. Ek het sommer vir julle daar 'n blaartjie geteken. Jy kan regtig enige vorm teken, man. Nou nie 'n driehoekie of 'n sirkeltjie nie. 'n Blaar of 'n 'n kopie of enigiets wat jy aan kan dink wat jy daar wil insit. Goed, dan tekstuur. Dit is die voorkoms en gevoel van 'n voorwerp om te wys dat die voorwerp glad of grof is. Dit kan ook gedemonstreer word deur 'n dik of dun tekstuur te teken. Hier het ek vir julle 'n voorbeeld van die dun tekstuur en hy word al hoe dikker dikker tot hy daar baie dik is. Ek hoop julle onthou nog van verlede jaar dat juffrou Kraftort het mos vele hierdie goeders baie mooi gewys in graad 8. Dis hoekom ek sê ons doen nou net so 'n bietjie hersiening. Dan is kleur verskillende kombinasies van rooi, blou en geel. Hier kan jy verskillende kleure meng om die voorbeeld te teken. So nou is jou huiswerk om hierdie tabel oor te teken met jou eie voorbeelde. Bewaar asseblief jou A4 bladsy baie mooi in 'n flipfile sodat ons dit in jou skrifte kan plak wanneer die skool weer begin. Onthou, hierdie is belangrike werk. Jy gaan hierdie kunselemente in 'n prentjie moet kan toepas. Ek wens net weer vir julle mooi die tabel jy het ook nie bekommer vrees nie graad 9 ek gaan vir julle foto stuur saam met die vel R er. sodat jy dit alles baie mooi netjies by jou kan hê goed julle moet lekker werk ons praat weer dankie graad 9